Kan ek kyk? Ek dink Waaroor? my toekoms. Dink jy oor die kort termyn of oor die lang termyn? Dis iets waaroor ek nie praat nie. Ek praat oor jou toekoms. My toekoms lyk nie baie goed nie. Net gisteraand hoor ek iemand op die TV sê, mens moet beplan vir jou toekoms. Hoe kan ek? My salaris wat ek hier verdien, vat my ma net so. Alles. Ja, sy sê ek skuld dit vir haar vir al die jare wat ek werkloos op haar nek gelê het. Kry jy nie 'n sak geld nie? Die koeldrinkbottels is myne, maar dit gebruik ek om chocolates te koop. Miskien te veel. Dis hoekom jy so cuddly is. Dankie. Ek het eintlik kom hoor of jy vir my 'n koek sou maak. 'n Vetkoek, Gewone koek. 'n chocolatekoek. Ja, iets cute vir Vrydag. Is Gawie se verjaardag en ek wil hom verras. Maar as jy nie omgee nie, hy mag nie weet jy maak dit nie. O, wil jy hê hy moet dink dat jy dit self gekoop het? Nee, ek wil hê hy moet dink dat ek dit self gebak het. Dankie, Bos. Dan sal ek moet seker maak dit lyk soos haar koek. So vol icing sugar blommetjies en krulletjies en draadjies. So 'n meisierige koek. Hoorie, ek se moet klaar praat, hier kom die baas se vrou. OK, hoe laat vanaand? OK, bye Gawie. Waar hardloop hulle? Die val. Ja, ek kyk net. Jy sit met jou kop by die perde. Gaan wonder jou besigheid lyk so nie. Dis lunchtyd en hier's amper niemand nie, frikadel. Is dit al 1 uur? Hey, tyd vlieg as ou besig is. Besig met rubbish, ja. Hoekom is die plek so leeg? Ek weet nie. Mense kan ook seker nie elke dag vetkoek en mince eet nie. Gawie sê dit lyk asof die hele dorp daar by Spiro se peri peri chicken plek is. Wat? Daar's 'n lunchtime show. Ek het gewonder hoekom daar nie parkering is nie. Wat se show? Seker 'n gedansery met amper niks klere aan nie. Die nuwe Suid-Afrika is heeltemal te los na my sin. Gawie sê is 'n Griekse belly dansgroep. Hulle sing en dans en gooi borde op die vloer stukkend. Klink vir my maar net soos 'n gewone Nigel party. As Spiros dit elke dag doen, dan's die plek dood. Oh, dan sal ons ook maar iets moet doen. Soos wat? Ek weet nie, special offers, koop een, kry een vir net. Kry 'n koeldrank as jy meer as 5 vetkoeke koop. Ek weet nie, sal moet dink. 'n Lunchtime cabaret met Nathaniel of Evita of hy klein De Vriesie. Jy seker lekker laf. Daai mense kos 'n fortuin. Anyway, hier in Nigel gaan die eerste ou met make-up gebliksem raak. En ook die een wat weer begin perde speel. Verskoon my, daai customers roep my. Jy het jou punt gemaak. Ek gaan kyk wat daar aangaan by Spiros. Hy het sopas die eerste skote in hierdie takeaway oorlog geskiet. Ek is sommer lus en kry 'n boereorkes en 2 kalbas strippers in en gaan sakkie hom en sy hoenders in hulle piri help. Jy waag dit in sakkie met 2 kalbas strippers en 'n ander soort helbars hier los. Gawie is mos 'n polisieman. Wat van 'n groot pistoolkoek met bulletkersies? 'n Vangwa met chocolate mannetjies in? Maar dit is so onpersoonlik. Ek soek iets wat hom aan my laat dink. Iets sag en seksie. 'n Tert. Dit is te slap en papperig. Iets stywer. 'n Wortelkoek. Nie 'n gewone sponskoek, maar in 'n interessante shape. Ek sal my boeke moet gaan kyk. Ek het boeke met interessante idees vir verjaarsdagkoeke. Daarom maar wonderlik wat mens alles met icing sugar kan doen. Of heuning. Ek het een keer in 'n fliek 'n ou 'n ryp vy sien eet. Oh, dit was verskriklik sensueel. Ek hou van vye jam op vars brood. Vars oesters, en champagne en 'n kreefsterf wat jy so met jou hande oopbreek om by daai sagte wit vleis te kom. Met die klanke van 'n seksie saksofoon. Ek sal like om eendag my eie selfoon te hê. Musiek en die regte beligting. Dis al wat mens nodig het om die regte atmosfeer vir die aand te skep. En natuurlik wat jy aantrek en wat nie. Hulle sê daar's 'n gat in ons atmosfeer. Daarom moet ons liewer onder ons arms roll-on gebruik. Ek gebruik Spanish flirtation. Dis 'n mistspray. Oh, maak Gawie mal. As mens te veel rou varkvleis eet, kan jy ook mal word. Waarvan praat jy? Slegte eetgewoontes. Veral die murg, dis dodelik. Een eetlepel vol en jou kop draai soos honingspin. Gebruik jy enige medikasie? My ma sit 'n blou vitriolpil in my koffie elke oggend al vandat ek 16 is. Wat? Hoekom? Sy sê dis vir my vel. Ag, nonsens is om jou in te hou. Dit beheer jou drange. Vat jou lus weg. Lus waarvoor? Toe maar, ek sal liewer met jou oom hieroor praat. Olé! Olei? Van wanneer af sê die Grieke olei? Na so 'n paar oezos. Wat is oezos? Dis 'n Griekse aptydwekker. Proe soos bubblegum, maar skop soos kaal boude op 'n nat stuk in 'n kragdraad. Poppie terug werk toe. Lankal. Ja, Spiros is alright. My paar lekker tips gegee op die perd. Hy weet hoe om te paard. Julle moet net daai girl sien. Die een het net so 'n groot robyn in haar naaltjie en sy wikkel haar hele lyf soos 'n opgewarmde sementmixer. Waar sê ek klink jy moet vir jou oom 'n koppie sterk swart koffie gaan maak. Ek sal enige tyd teruggaan na daai plek toe. En daai hoender smaak glad nie so sleg nie, hoor. Brand 'n bietjie. Maar dit kan 'n ou weer afsluk met 'n paar biere. Olé! Oom Frik was nog nooit so laat nie. Ek seker na gister het hy vanoggend 'n gesonde kopseer. Ja, en 'n babbelas. Ek hoop net hy gaan die 11 borde wat hy gebreek het vervang. En die 3 wat jy gebreek het? Dis oom Frik se skuld, hy het my aangemoedig. Moet sê, laat 'n mens nogals goed voel. Olé. Ag nee, maar daar's ander maniere om van mense frustrasies ontslae te raak. Met 'n oulike ou, bietjie verbeeldingskrag, regte uitrusting en toerusting. Bottel babaolie en 'n videokamera. Kan dit 'n onvergeetlike aand wees. Lyk my jy is net so stout soos jou niggie Boeboe. Erger. Ek weet ek is laat, ek is jammer. Alhoewel ek hoef dit nie vir julle te sê nie, want ek is die baas. Daar sê, ander borde gaan koop. Ek weet ek het my gister net so regte peluka gedra en daaroor vra ek om verskoning. OK, nou is dit uit. As Poppie julle vra en ek weet sy gaan, nou hoef julle nie vir haar te lieg nie. Maar ons sal mos nooit vir Antie Poppie lieg nie. Ek weet. Ek kry gou oom se koppie koffie. En ek kry die gevoel dat daar gisterand heelwat 'n hele huis gepraat is. Ja, maar net deur een persoon. Poppie was soos 'n R4 automatic. Haar woorde was soos bullets in my ore, sip geskiete targets. En vanmôre klink dit of sy gom geëet het. Praat net so tussen die tande deur. Sjoe, en ek het gedink Gawie is kindjie toe hy my naaltjie vol melk gooi en dit met 'n strooitjie leeg drink. Ek kan Poppie nie kwaadlik neem nie. Dis alles my skuld. Ek sal daai Gawie watch as ek jy is. Hier so om 'n Nigel breakfast. Kopseerpil, ietsie vir die lewer en swart koffie. Dankie. Ons moet net ons koppe bymekaar sit. Spiros het my met 'n veilig gevang. Die atmosfeer was so lekker, ek het meegevoel geraak. Hulle sê daar's 'n gat in ons atmosfeer, daarom moet ons liewer onder ons arms Roland gebruik. En hy gaan die kliënte net so vang. Ons moet iets kry wat die customers lok. Wat van 'n talentkompetisie? Wat se talent is daar nou op Nigel? Baie meer is in Benoni. Alhoewel meeste lunchtyd seker daar by Spiros gaan wees. Presies, waar hulle die belly dansers gaan toegooi met tips. Ons moet onmiddellik iets doen. Ek het iewers gehoor by die beste eetplekke in Johannesburg werk al die waitresses topless. Het jou ma vergeet om vanoggend jou pille jou koffie te gooi? Wag nou. Ons weet ons kos is beter as syne. Nou wat het hy wat ons nie het nie? Drank en vroumense. Maar kyk hoe lyk en voel oom vanoggend. Mens kan nie elke dag so te kere gaan nie. Dis waar, maar ons kan ook nie niks doen nie. En as julle so sit asof julle klaar verloor het. Ons kan mos nie dat die kompetisie ons so gou onderkry nie, hè? Is Auntie Poppie nie meer kwaad vir hom Frik nie? Ek ken hom te goed. Ook maar man, ook maar stupid. Nee, ek het klaar geraas. En ek gaan nie toelaat dat Spiros my frikadel se besigheid skade doen nie. Maar hoe gaan ons terugbeklei? Irene, wat saam met my werk. Haar neef is 'n agent wat allerlei shows bespreek. Daar is sy nommer. Sam Goldman. Speciality and Showtime Acts. Bel hom. Oeh, ek moet terug by die werk kom. Irene sê, hy het 'n hele paar solo acts wat nie te duur is nie. Bye. Ja, al moet ons vir Sam bel. Poppie is alright, nee. Right. Alles is gereël. Ons eerste show is lunchtyd. Lolita, Queen of Love. Glo 'n baie seksie vroumens wat so 'n paar dans- en singnommers doen wat skrik vir niks met 'n rugbybal en 'n luislang. 'n Rugbybal en 'n luislang. Ja, is 'n roetine wat sy gedoen het toe die wêreldbeker toernooi aan die gang was. Glo baie populêr. Ons moet net so 'n paar verskywings maak. Ons sit die verhoog daar. Ek het eintlik gedink ons gaan 'n towenaar of so iets kry. Sam sê, soos hierdie Lolita haar lyf kan beweeg, sal jy dink sy toer. Ongelooflik double jointed. Baie populêr by bachelor parties. Is daar 'n ouderdomsbeperking op die show? Ek weet nie. Sam sou dit seker genoem het. Miskien het Auntie Poppie ook gedink dat ons 'n towenaar of so iets sal kry. Auntie Poppie het vir my daai kaartjie gegee. Sy weet presies wat se shows hierdie ou bespreek. Sy wil net hê wat die beste is vir die besigheid. Ons sal die mense moet laat weet. Ek sal vir Gawie bel dat hy vir sy pels kan sê. En ons sal dadelik 'n volbladsy advertensie in die Nigel Times moet vat. Ek gaan nie weer 500 pamflette in 500 posbusse gooi nie. Daar is nie tyd daarvoor nie. Ons sal 'n gordyn of iets hier voor die deur moet hang in balloons en streamers en ons sal iets anders moet aantrek. Soos wat? Wel, iets om te wys ons is nou in show business. Ons moet die regte atmosfeer skep. Ek het 'n paar outfits by die huis. Ek sal gou gaan haal. Ek het nog my kostuum wat ek in die spoorweë se Kerskonsert gedra het. Skillie die skilpad. Ek glo nie. Julle moet iets meer klasie aantrek. Ek het nog my blou sportbaadjie met die daarklap se wapen op. Ek kan daai smart pak leen wat my pa altyd aangetrek het toe hy en my ma nog dansklasse geneem het by Martha Curry. Hulle was baie goed, hulle het 'n beker gewen. Nigel, 1959 Grand Prix Cha-cha-cha champions. Lolita is laat. Ek is so senuweeagtig soos 'n nugter bruidegom. Jy lyk fabulous. Ja, sy sal kom, is nou eers 12:40. Gawie, hulle sê hulle kan nie wag vir die show nie. Borsie, waar is tafel 3 se bure? Dit kom. Dit is moeilik om in die pak te werk sonder om dit te bemors. Daar. Suip en geniet. Lyk my het self 'n paar slukke weg. Hi, ex Lolita. Queen of Love. Dis reg. Waar is die manager? Daar. Frik. Groot Frik Delport. Petronella Papenfoos. Ken julle mekaar? Ken ons mekaar? Ek het 'n oulike tattoo op my bout wat sê Groot Friksin en op sy skouer het hy een wat sê I love Petronella. Dit was lank gelede. Ek moes myne laat afhaal. Poppie het gesê sy trou nie met my as dit daar is nie. Ek het nie geweet jy's Lolita nie. En ek het nie geweet jy is die eienaar van die Vetkoekpaleisie. Hy het so gepraat van weet en nie weet nie. Poppie gaan net nou hier opdaag. Weet sy van julle twee? O, hel ja. Maar sy weet nie hoe Petronella lyk. Nou stel ek voor dat dit beter sou wees dat niemand weet julle ken mekaar nie. Die gehoor wag, moet jy nie gaan regmaak vir jou show nie. Ja, seker. Maar nou is ek so 'n bietjie skaam. My show is so effens stouterig. Hoe stouterig? Ek was al 17 keer gearresteer. Die Antie met die slang nog nie gekom nie. Hier is ek. Noem my Lolita. Aangenaam, noem my Worsie. Hoekom? Dis iets waaroor hy nie praat nie. Antie kan nie dalk 'n paar kulkunsies ook doen nie. Nee, maar ek eet vuur en ek blaas die rook by my ore uit. Ongelooflik. Kan ek Antie se handtekening kry? Dankie. Ek sal nou seker moet gaan regmaak. Waar is die kleedkamer? Daar, die tettie. Thanks. Geniet my vertoning, meneer Delport. Sien dalk iets wat die jare gemis het. Toedeloe. 'n Mooi vriendelike antie, né? Ja, seker. Sy moet net dans en klaar. Ons kan nie begin voor Antie Poppy nie hier is nie. Lyk ons vir jou. Dis twee gangsters. Wat 'n show het jy bespreek? Lolita, Queen of Love. Klink 'n bietjie skurf. Sy sing en dans, baie talentvol. Met 'n rugbybal en 'n leislang. Waar is die slang? Daar in daai mandjies. Sy naam is Gielie want Lolita sê hy Kielie. Frikadel, wat 'n twak is dit? Ek het gedink jy gaan 'n towenaar of so iets bespreek. Dit is presies wat ek ook gesê het. Kyk hoe vol is die plek. Dis wat ons wil hê, dis al wat nou tel. Sy gaan begin. Worsie, ligte. Groen en goud. Mooi soet of stout. Ek is mal oor die manne met of sonder tande, gegroen en goud. Boebeen of bout. Ek is gaga oor die mans met die oulikste bans, groen en goud. Ek word benoud. Hulle is my bokke. Ek lei hulle klokke. Ding dong dong along doobie wa wa. En wat sê jy? Stamp my, stoot my, skop my, knyp my, pomp my, gryp my. Dis lekker verby. Kom hier, jou Billy van 'n Gielie. Kom Gielie. Gielie! Wat is my slang? My slang is weg. Hy moet hier iewers in die winkel wees. Hy het seker in die donker uitgeglip. Hoe kan ek my show doen sonder Gielie? Jy gaan vir my 'n ander slang koop, groot frik. Nee, ek is seker as ons hom soek, sal ons hom kry. 'n 2 meter leislang kan nie verdwyn nie. Klink asof iemand hom gekry het. Sorry. Een van die toilette is in sy hel in en die slang ook. Wat? Is Gielie gewond? Nee, het was 'n kopskoot. Poer des merdes. Hoe Gielie is oorlede, groot frik. Hou my vas, groot frik. Hey. Wat 'n gegroot frik is dit by jou? Antie moet sien hier op haar boute sit 'n tattoo wat sê groot friksin. Frikadel. Hoe moet ek weet? Ek ken nie eers hierdie Petronella Lolita nie. Petronella. Lolita is my stage naam. En stupid is my naam. En Worsie is my naam. Maar dis iets waaroor ek nie praat nie. Alles Spilos se skuld. Hy wat met hierdie takeaway oorlog begin het. Ek verkoop vetkoek. Vetkoek in mins. Ek is nie in die show business nie, ek is in die takeaway besigheid. Dis my fout. Ek moes nooit probeer het om met Spiros te kompeteer. As die kwaliteit van my vetkoeke reg is, sal die mense hier kom eet. Of hy nou bly die sirkus daar het of nie. Moes ek nou geweet het Petronella is Lolita, Queen of Love. Derd, nie eens kan sing en dans. Groot friks, hak war. Ek is Poppy se. Sy was nogal kwaad. Sy so stil raak en sy sê niks, dan worry ek. Dit is nogal sexy as haar oogies so blits. Poppy is alright. Al het sy gesê ek moet vanaand liewer hier slaap. Frikadel, Ja! Wat? ek het jou kom haal. Jy het jou swart rokkie aan. Jy weet mos wat dit aan my doen. Hoekom het jy dit aan? Want groot frikadel. King of love. Is Poppy se. Ek slaap, waar is hy? Hy is nog besig om die toilet reg te maak. Moet ek dit bring? Nee, hy dink ek het vergeet. Maar sodra hy uitkom, dan sal ek sê, "Gawie, ek het 'n surprise vir jou." Dan sê jy, "Tararara," en bring dit. OK. Dis reg. Die nuwe bak is in en werk beter as voorheen. Mens moet eintlik nie met 'n 9 mm in so 'n klein spasie skiet nie. Ek sê dankbaar jy het niks oorgekom nie. Ons het 'n hond gehad wat altyd uit die toiletbak water gedrink. Om 'n luislang dit te sien doen was nogal 'n surprise. Da-da-da-da. Nog nie. Nog nie wat nie. Niks, Gawie. Jesus, ek moet gaan was en aantrek. My skof begin 11. Sit. Jy dink ek het vergeet, né? Maar Gawie, my gimnas. Ek het 'n surprise vir jou. Ek het 'n surprise vir jou. Ja, ek het gehoor. Wat is dit? Worsie! Ding dong del. Ek kon nie onthou wat om te sê nie. Daar is hy. Geluk met jou verjaardag, gorgeous. Geluk. Dankie. Jesus, dis die mooiste koek wat ek nog gesien het. Môre, môre. Van nou af niks meer shows en sulke twak nie. Ons is in die takeaway besigheid, nie show business nie. Goeie kwaliteit vetkoeke en die mense sal die bly kom eet. Hoekom loop oom so mank? Kyk hier. Ek was goed daar by ou Pel van my langs, ou Tiger de Tooi. Baie kunstig ou. Dis 'n tattoo. Ja, korrek. Lees. Poppy sin. Verrassing vir Auntie Poppy. Dit gaan nogal 'n verrassing wees. In watter skool was oom Tiger? Ek weet nie hoekom. Het Auntie Poppy se naam nie 2 P's en 1 O nie? Ja. Hier's 2 O's en 1 P. Poepie sin. Ah nee man, vir almal se oë nie. Ag, mens kan maklik daai 1 O en 'n P verander. Sekere mens gaan as ek hom klaar 'n paar warm klappe gegee het. Poepie sin.